Hi, baie welkom by ons weeklikse bespreking van ons Sabbatskoolles saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal na God se sending, my sending. Hou op praat, voeg die daad by die woord. Hierdie week kyk ons na les 2, God se sending aan ons, deel 2, vers 7 tot 13 Oktober. Ons geheue teksvers vir hierdie week is in Matteus 28 vers 19. Dit lees soos volg: Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Matteus 28 vers 19. Ek lees weer. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Matteus 28 vers 19. Kom ons open met gebed. Dankie, Hemelse Heer, vir nog een nuwe dag en die beskerming ook deur die nag. Here, seën ons asseblief ook in vandag se les. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, welkom en baie dankie dat jy vandag by ons inskakel vir die les. Ons les vir vandag vir Woensdag 11 Oktober is God se volk kanale vir sending. Deur die eeuwe tot vandag het God sy kinders geroep om deelgenote te wees van sy sending om die mens te red. Dit is diegene wat sy karakter van liefde en gehoorsaamheid uitleef. In die Ou Testament was dit God se doel dat sy kinders tot 'n seën sal wees vir alle nasies, soos ons lees in Genesis 12 vers 1 tot 3. En die Heer het aan Abraham gesê, Gaan jy uit jou land en uit jou familie, en uit jou vader se huis, na die land wat ek jou sal wys. En ek sal jou 'n groot nasie maak, en jou seën en jou naam groot maak, dat jy 'n seën kan wees. En ek sal seën diegene wat jou seën, en hom vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. God het sy kinders afgesonder onder die heidene nasies, sodat hulle God aan hulle buurnasies kon voorstel. So sou hulle dan die mensdom na hulle toe trek om by God se kinders aan te sluit. Deuteronomium 7 vers 6: Want jy is 'n volk heilig aan die Here jou God. Jou het die Here jou God uitverkies om uit al die volke wat op die aarde is sy eiendomsvolk te wees. God het dan hierdie sending van sy volk met 'n verbond van gehoorsaamheid bevestig. Deuteronomium 7 vers 11 en 12. Hou dan die gebod en die insettinge en die verordeninge wat ek jou vandag beveel om dit te volbring. En omdat jy na hierdie verordeninge sal luister en dit hou en volbring, sal die Here jou God vir jou die verbond en die groenteerenheid hou wat hy jou vaders besweer het. In die Nuwe Testament is daar egter 'n verskil. Hier stuur God sy kinders, diegene wat Jesus en sy verlossing aanneem, die kerk. Stuur God nou die wêreld in om sondaars te red. Anders as die volk van God in die Ou Testament, waar hulle die nasies na hulle toe moes trek. So gebruik God sy kerk om sy sendingspoging uit te voer. Wat is dan die kerk se sending? Die kerk se sending is dieselfde as die een sending wat hulle gestuur het. Lukas 9 vers 10. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Ons lees die volgende in Testimonies for the Church, volume 3, bladsy 381. Die sending van Christus se kerk is om verlore gaande sondaars te red. Dit is om die liefde van God aan die mensdom bekend te maak en om hulle deur die krag van daardie liefde vir Christus te wen. Besef ons die groot eer van ons roeping, die groot verantwoordelikheid. Die vraag aan die einde van die dag, net soos die liggaam nie sonder suurstof kan klaarkom nie, kan die kerk nie sonder sending klaarkom nie. Sonder suurstof gaan 'n mens dood. Sonder God se sending aan die mens gaan die kerk ook dood. Wat kan jy persoonlik doen om jou gemeente lewend te hou? Kom ons sluit af met gebed. Dankie, Hemelse Vader, vir die groot voorreg om deel te hê aan u sendingwerk aan die mens. Neem my voete, Heer, en maak hom gewillig en vlugtig vir u sendingwerk. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.